Ons albei op 'n trein na Pretoria. So, ons is terug na 3 jaar by Rickety Bridge Wine Farm. Ja, dis ons eerste stop op die wine tram vanoggend. Ons gaan so 4 wynplase besoek. Ja, dis baie lekker. Jy gaan dalk later bietjie hoor hoe loud die trein is. Maar ons geniet dit baie. Dit is 'n lekker koel dag. En ja. Verskoon my as ek staan. Het ek jou al ontmoet? Second stop, Grand Provence. Dis 'n bietjie minder bekend en bietjie meer high class as jy kyk na die pryse. So ons hoop dat hierdie wyne equally match aan dit wat ons geproe het by Rickety Bridge, want dit was top notch. Hierdie was Grand Provence. Is lekker geweest. Heel lekker. Nee, is baie lekker wyne. Lekker, ja, wel baie mooi plek. Oud, groot bome, groen gras, ou huis. Mooi view by die venster uit, saam met Michelle nou vir jou was. Maar nee, so moeite werd, maar nie everyday nie. Het ek jou al ontmoet? Want ek ken jou klaar. Waar kry ek jou weer nou? Want jy's verbind aan my. Laaste plaas op die tram vir die dag. Hierna klim ons oor op die bus, maar hier is Franschhoek Cellars. Ons sien baie uit, want dis die tipe wyne wat ons elke dag sal drink. En hooplik doen ons 'n kaas of 'n chocolate berry. En jou woorde beleer my brein. Daar het ek op my hart verskyn. Tram is of baie laat of baie vroeg, maar ons stap nou maar. As sy daar kom hy. Ons is vinniger hier as die trein. As die sterre val, is ons in gevaar. Ons laaste stop was by Leopard's Leap. Ja, eintlik meer kommersieel as wat ons gedink het. Al die Duitsers en Amerikaners was baie opgewonde om hier te wees. En baie mooi groot tasting room. Die wyne was lekker, maar ek bedoel, aan die einde van so 'n dag proe jy nou maar net nog wyn. So nee, lekker gewees, maar ek dink 4 plase is omtrent, ek sou sê, kapasiteit. Dit was 'n goeie dag gewees. Môreoggend koffie, brunch en dan speel die akkoord waar die mense laat dans. Jy's verbind aan my en jou naam beleer my brein. Gister was die laaste video wat ons geneem het by Leopard's Leap. En toe is ons huis toe gisterand en toe het ons gaan 'n pizza eet by Calcaccio, sommer een gedeel, baie lekker. En ja, ons is 'n baie oulike Airbnb en vanoggend het ons breakfast gekry by Turbador. Baie nice Turbador, maar ons verkies die een wat altyd was in Nottingham. Maar hierdie is nou die beste een. Daai is toe. En toe het ons by, hy is blijkbaar nie toe nie, sê die kamera vrou vir my. Maar toe het ons by Hoyt Cabrier Pierre Jordaan kom 'n wine tasting doen. Wel, Michelle het 'n wine tasting gedoen, ek het net gedeel. En ja, bitter mooi, so lekker mistige dag, mooi views. En ja, nou gaan ons rustig luister, lekker.